Okay, so ons gaan nou die ouens van die Weskus soek, Natasha. Weskaap, ja. Van die Wes-Kaap. So laat ek dit nou net verstaan. Daar's families, pa, ma en die kinders wat nou Die hulle hele eie familie perkie. wat opkom, ja. En ek het ook gehoor pa ry, ma is hier vir die lekker en dan ry die kinders ook. En dan kry jy is dit clubs of wat noem 'n ou dit? Ja, daar's clubs en ryskole. En dan skryf die kinders in, hulle word gecoach. En dan bring hulle hulle perde op, kwalifiseer hulle en kom hulle op. Maar vir hierdie sport moet jy vir 'n ruk lank met jou, hoe kyk die vlegsels? Is dit O ja. is dit deel van die Jy van kan die strategie? Nee, jy kan kies. Dis Okay, so hierdie perdjie is nommer 530. Hy het 'n J3 op sy skouer. Dit So hy is beteken is 'n junior level 3. Level 3. En dan as dit hoe hoër die level gaan, hoe beter is die perd. 'n Level 4 is nou jou Vinniger, top level. ja, vinnigste perde. Is dit die, o ja, in tyd, né? Ja, dit gaan alles op tyd. Nou sê my nou 'n ander ding. Nou wen die perd, is dit die ruiter, kom die ruiter ook, kry die ruiter ook krediet of is dit net die perd? Ja, dis 'n perd en ruiter kombinasie. So as hulle nou 'n sertifikaat uitreik, dan is dit in die Dan is dit vir ruiter die perd en die ruiter. en die ruiter. Ja. Alright, ouens, julle sien dis lekker besig hier. So ek is baie bly Natasha van die Wes-Kaap begelei my na, waar gaan ons, na die ander Wes-Kaapers? Ja, ons soek hulle nou. Ek is nie seker waar hulle nou is nie. Dis wyd oop, hier's baie mense, baie perde. Jy loop ons nou maar en hoop ons loop hulle Ons raak. hoop ons loop hulle raak. Okay, en jy sê jy ry perd van kleins af? Van kleins af. 3 jaar. Vandat ek 3 jaar oud was. So. En dan met hierdie wat ek nou kyk, hierdie spesifieke sport moet daar goeie kommunikasie wees Western tussen jou en die Nut perd. Ja. Dis definitief 'n team effort. En gebeur dit? Ja. As jy nou Dis vir so, ja, 'n klomp jare met een perd werk, jy dan sal die vordering sien. Want jy gaan nie net in en is level 4 nie. Jy begin by level 0 en jy werk op totdat jy level 4 is. Ja, so jy werk So jy op. werk. Dis nie net 'n jaar proses nie. Party mense, dit het my 2 jaar gevat om level 2 te kom en toe het ek eers beter en beter level 4 tye begin ry. En dit moet met dieselfde perd wees. Ja, so jy begin, sê nou maar jy ry een perd, dan begin jy by level 0 en soos jy vorder kan jy opgaan tot by level 4 en dan as jy 'n ander perd kry, gaan jy weer by level 0 begin. So 'n nuwe perd en ruiter kombinasie gaan altyd 0 begin en dan moet jy opwerk tot waar jy wil gaan. Julle kom nou vir die hele week. Ja. Dan bly julle waar? Party van ons mense kamp lekker hier agter en ander is weer in gastehuise. Ja. Ja, ek dink die gastehuise in Parys is redelik vol bespreek op die vol, stadium. Ja. Julle is 'n klomp mense wat hier in Parys is die naweek, eintlik die hele week. Ja. Ja, maar dit woel en werk skaf. Hierso is die president van die Wes-Kaap. Die president van die Wes-Kaap. Ja. Daar sy. Ekskuus oom, is reg. Okay, Natasha, baie baie dankie dat jy my Dis reg. begelei het tot hierso. Ek waardeer dit en Dis ek gaan reg. gou-gou met die president Dis gesels. reg. Dankie.